Hallo julle, my naam is Henko Bekes, ek wil net my story met julle deel. So op die 27ste November 2018 is ek hospitaal toe gejaag as gevolg van geswelde gesig, borspyne, kort van asem en so aan. En toe ek by die hospitaal aankom, het hulle dadelik begin toetse doen op my en daai aand het dokter Struwig en dokter Gerner. Dokter Struwig is die thorax dokter. Hy hanteer enige iets wat hier by die bors is, die hart, die longe, daai tipe goedjies wat hier gebeur. En dokter Gerner is die hematoloog wat met kanker en al daai tipe goed werk, jou selle en so aan. Toe het hulle by my kom besoek en in die hospitaal en vir my gesê dit kan moontlik kanker wees, maar hulle gaan 'n biopsie doen die 28ste, die donderdagoggend. Ek het toe die biopsie gedoen die 28ste en dit is ingestuur. En die 29ste, 30ste, is ek ontslaan in die hospitaal uit. En dokter Gerner, Theo Gerner het my gevra, ek moet asseblief hom die tweede kom sien, sodat hy 'n diagnose kan doen of my met my kan praat. Die tweede is ek en Marius en my maale toe dokter Tutu, en hy het my toe gediagnoseer met non-Hodgkin's limfoomkanker. Die kanker sit reg agter my borsbeen, baie naby aan my hart en my longe. Ek is toe dadelik van daar af, het hy vir my gevra kan hy met die chemo begin. Ek het toe vir hom gevra, hy moes vir my net wag na my verjaarsdag. Ek het toe die 11de Desember verjaar. Ek is die 12de het ek te begin met my chemo. Klaargemaak vir die week. En ek is toe die 17de vriendin se troue gehad. Die 18de het ek begin met my volgende siklus chemo. Nou die eerste twee siklusse het baie goed gegaan. Maar na die tweede chemo het ek begin siek raak. Hoekom ek so sê is, hulle het 'n port ingesit aan my regterkant van my skouer, net onder my skouer, voor hier op my bors. Nou, 'n port is 'n sintetiese aar wat hulle insit om vir jou chemo deur te gee. Met die eerste chemo en die tweede chemo het ek dit daardeur gekry, maar met die tweede chemo het ek begin infeksie kry en ek kon nie regtig meer eet nie. Toe het hulle vir my my kos deur my port gegee wat hulle nie mag doen nie. Ek het my infeksie toe opgetel deur die port, want hulle het nooit my port skoon gemaak nie. Die infeksie het so erg geraak dat ek toe die donderdagoggend opgeneem is in die ICU en begin veg het vir my lewe. Waar ek die saterdag aand het die dokters en die interniste vir my maale gesê dat ek 50% kans het oor verlewe of om te lewe. Ek is toe op morfine en buite myself, ek weet nie waar ek is nie. Ek het geveg en ek is toe uit die halwe coma uit wat ek in is, toe die sonndagoggend. Van daar af het hulle my in toe die ICU gehou, nog vir die sonndagmiddag, dink ek. Die maandag is ek toe geskuif na gewone saal toe. Dokter het my toe kom sien en vir my gesê, hulle gaan besluit, of hulle het besluit, om nie meer chemo vir my te gee nie, maar bestraling vir my te gee. Ek is toe dadelik begin met bestraling daai volgende week. Bestraling is toe vir 4 weke lank, wat ek elke dag 'n sessie het, wat ek moet ingaan vir bestraling. Na bestraling het ek klaargemaak, ek het my laaste Mapthera sakkie gekry. Mapthera is 'n typiese drip wat hulle vir jou opsit, om te voorkom dat die kanker terugkom. Na dit het ek die 6de Mei, wat gister was, gegaan vir my laaste scan, my PET scan, om te kyk of die kanker terug is. Ons hoor die 10de Mei, wat Vrydag is, of die kanker terug is of nie. Dis net so 'n vinnige wrap-up van my story en my journey met limfoomkanker wat ek gehad het. Maar met al die wat gebeur het, het die medies begin uitgeput word. So, ons het begin mediese rekeninge kry en ons kan dit nie bekostig om alles te betaal nie. So, dankie wil ek eerstens sê vir almal se gebede en se ondersteuning in hierdie moeilike tyd. Dankie dat julle my en Marius en my maale
bygestaan het in hierdie moeilike tyd en ek wil net vir elkeen dankie sê en ek weet dis nie altyd moontlik is dat julle by my kon wees nie, maar ek waardeer elke liewe boodskap, elke liewe gebed wat opgestuur is. Nou wil ek net terugkom, ja, die mediese rekeninge, dit raak rof en ek wil vra as daar enige iemand is wat 'n donasie vir my kan gee vir die mediese rekeninge, sal ek dit baie waardeer. Baie dankie.